Vanaand, KwaZulu-Natal se polisiehoofde sê die Durbanse sakeman James Stewart Sharnik is nie so onskuldig soos hy voorgee nie. Die mededingingskommissie beveel Google en ander groot maatskappye om Suid-Afrikaanse mediamaatskappye vir inhoud te vergoed. En die Springbok-afrigter Rassie Erasmus bring 11 veranderinge aan sy beginspan aan vir Saterdag se wedstryd teen Italië. SABC gasheer uitsaaier van die G20 SA 2025. Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse nuus. 'n Gehuurde vlug met Palestynë wat vlugtelingstatus in Suid-Afrika soek, het by die OR Tambo internasionale lughawe in Gauteng geland. Gift of the Givers en ander vennote het die humanitêre poging bemiddel en sal verdere bystand, regs- en mediese sorg bied. Die grensbestuursowerheid het ingevolge sy mandaat geweier dat passasiers sonder 'n reisstempel deur douane beweeg. Volgens Gift of the Givers het Israel doelbewus nie hulle paspoorte gestempel nie. Nog 'n groep het blykbaar op 28 Oktober in die land aangekom. Die Global Lugredery het intussen bevestig dat die groep op 'n gehuurde vlug van Nairobi in Suid-Afrika aangekom het. Probably about 120 people left on board. We're still waiting for what is happening. We understand a number of people are trying to get flights to go to third countries. We have people offering to purchase those tickets for people wanting to go to third countries. I've spoken to families that there's some families here that are, for example, there's one woman who has got a daughter and a sister in Canada. She's lost 17 family members and she just wants to be reconciled with her family. And she's asking that border management allow her to go back. There's a lot of refugees, probably 75% have asked to apply for refugee for asylum in South Africa. And we understand that border management is denying that, which I believe is unlawful in terms of South African law. Die waarnemende speerhoof van KwaZulu-Natal, generaal-majoor Anthony Gopal, het teruggekap na die Durbanse sakeman James Stewart Sharnik deur 29 sake teen hom uiteen te sit. Sharnik het gister in Pretoria 'n saak van laster en bedrog geopen teen die hoof van misdaadintelligensie, luitenant-generaal Dumisani Khumalo. Die saak spruit uit Khumalo se getuienis voor die Madlanga-kommissie, waarin Sharnik herhaaldelik by misdaad betrek is. Khumalo het voor die Madlanga-kommissie na Sharnik verwys as 'n reeks motorkaper wat bedenklike bande het met die geskorste adjunk polisiekommissaris Shadrack Sibiya. Sharnik het gister aan die media gesê dat hy slegs skuldig bevind is aan diefstal, waarvoor hy 'n opgeskorte vonnis van 5 jaar tronkstraf opgelê is. Gopal sê die sake teen Sharnik sluit motorkaping en motordiefstal in. Hy sê ook dat dit ondersoek word hoe die sakeman 5 vuurwapens kon bekom sonder die nodige permitte. Die ondersoek volg nadat beeldmateriaal bekend geword het waarin Sharnik swaar kaliber vuurwapens by hom het. Die polisie ontken dat Sharnik geregistreer is by die privaat sekuriteitsbedryf se reguleringsowerheid. 8 of these 29 cases that I'm referring to were cases of carjacking. I cannot prescribe or comment on it. It is something for the NPA to comment on as to how they arrived at that plea for so many of these cases. And you consolidate all these 18 dockets, you call it one case, and you give one sentence of 5 years suspended. Volgens Gopal het 'n werknemer van die plaaslike misdaad rekordsentrum Sharnik se rekord uit die nasionale stelsel verwyder. Hy kon nie sê wie tydens die voorval aanspreeklik was vir oorsig oor die rekordstelsel nie. The particular employee didn't understand the full extent of auditing side of the back end of systems. And on the back end of systems, the transactions which he deleted reflects and remains on the back end of the system. Die KwaZulu-Natalse polisie sê 2 dossiere word voorberei as verwysing vir die provinsiale direkteur van openbare vervolging en die Landdroskommissie. In die dossiere word redes uiteengesit vir 'n pleitooreenkoms met Sharnik wat 'n ligter vonnis tot gevolg gehad het.
Gemoedere het hoog geloop tydens die getuienis van die minister van Polisie se personeelhoof Cedric Nkabinde voor die ad hoc komitee wat korrupsie en politieke inmenging in die strafregstelsel ondersoek. Dit blyk of sy stelling strydig is met die getuienis van Senzo Mchunu, die minister van Polisie wat op spesiale verlof is. Nkabinde se getuienis het ook vrae laat ontstaan oor Mchunu se verhouding met die Noordwes sakeman Brown Mogotsi. Nkabinde sê hy het slegs amptelike vergaderings tussen Mchunu en Mogotsi gefasiliteer wat volgens ander getuies glo 'n hegte verhouding het. Since I joined Ministry Office in August, I only recall one meeting which I facilitated between Minister and Brown Mogotsi, who in turn arrived with several other people, 4 or 5 of them. Die komitee het Nkabinde ook uitgevra oor WhatsApp boodskappe wat hom glo aan Mogotsi verbind. Nkabinde hou egter vol dat hy Mogotsi nog nooit voor die vergadering ontmoet het nie. I never interacted with Brown Mogotsi in an exchange of me responding, him sending a contextual message. Spanning het hoog geloop toe die EFF-leier Julius Malema Nkabinde daaraan herinner dat hy onder eed getuig en hom daarvan beskuldig dat hy sy stellings verander soos dit hom pas. So this information written here is not worth the paper written on because it's thumbsucked. Why should we proceed with these proceedings if you are saying you don't remember anything before or after? When you are caught, you change. It must have been before. Ander ELP's sê hy was ook doelbewus misleidend omdat hy gesukkel het om die volgorde van gebeure met sy interaksies met Mogotsi te herroep, veral die boodskappe wat teenstrydig met sy vroeë getuienis is. I want to ask you, are you the only person in that department that has access to dates? Does the minister not have a PA? No other support staff you could have verified these dates with? That's the one thing. Secondly, you've given us a sworn statement. You have sworn this morning. You now come and you say you have thumbsuck dates. You have a guided statement, and your dates are based on what previous witnesses have said. Are we really meant to probe further on a statement that is not truthful? Die sitting is verdaag nadat Nkabinde voortdurend teenstrydige getuienis gelewer het. Die Weskaapse premier, Alan Windey, het 3 jaar nadat hy dit ontvang het, 'n verslag van die provinsiale polisie-ombudsman uitgereik oor die beweerde samewerking tussen die polisie en bendes. In die nadraai van openbare druk het Windey die verslag tydens 'n sitting van die provinsiale parlement ter tafel gelê. Die premier het 'n klag by die ombud gelê nadat 'n Hooggeregshofregter ernstige opmerkings gemaak het oor die beweerde samewerking. Laat in 2022 het die Weskaapse Hooggeregshofregter Daniel Tulare 'n borgtogappel aangehoor. Dit het verband gehou met 'n saak waarby beweerde bendelede betrokke is. In sy uitspraak met die verwerping van die aansoek het Tulare onder meer gesê dat die bewyse daarop dui dat die 28 stronkbende senior SAPD bestuur geïnfiltreer het. Windey het daarna die Weskaapse polisie-ombud genader om te vra wat hy binne sy magte as premier aan die probleem kon doen. Toe ek dit uitvind en ek het gehoor dat Judge Tulare het gesê in hierdie byl verhoor dat hier's 'n korrelasie tussen ons bendes, die 28s, en die toptafel van polisie in ons provinsie. Dit het vir my gesê, wat kan ek doen? Hoe kan, dit is die eerste keer waar jy dit nou amptelik hoor, wat dit nou in die hof gesê het. Toe ek het dan gevra vir die ombudsman, wat is in my mag om hier met hierdie idee, hierdie informasie voort te gaan, want dit is nou die eerste keer wat dit nou in 'n hof gesê is, alhoewel mense op die straat sê dit altyd. Die ombudverslag sê onder meer dat 'n kommissie van ondersoek nie byeengeroep kan word nie, gegee dat die hofsaak steeds nie afgehandel is nie. Windey sê leefstyl audits is voorgestel aan die SAPD,
aangesien dit insaak kon bied in verband met hulle amptelike inkomste. Die oppositieparty het kommentaar gelewer. If he is serious about confronting organized crime, then he must also confront the Western Cape government's own failures in addressing the root causes of gangsterism, poverty, unemployment, school dropouts, and the lack of youth opportunities. These are not matters for IPID or SAPS alone. They are matters squarely within the Premier's own mandate. Mariska Botha, SAK nuus, Kaapstad. Werknemers van die Amerikaanse federale regering begin terugkeer werk toe na die beëindiging van die langste regeringsonderbreking in die land se geskiedenis. Groot ontwrigting van nasionale regeringsdienste het vir 43 dae voorgekom, terwyl die Huis van Verteenwoordigers nie kon ooreenstem oor voorwaardes vir regeringsbefondsing nie. Demokrate en Republikeine probeer om mekaar die skuld te gee vir die onderbreking, terwyl albei partye die beëindiging probeer voorstel as 'n sege. Isaac Stein is 'n werknemer van die Amerikaanse Inkomstediens, die IRS. Tydens die onderbreking is hy, soos die meeste federale werknemers, nie betaal nie en het 'n worsbroodjie verkoper geword om kop bo water te hou. I very much look forward to going back to work as soon as possible. I've had a lot of federal workers come to the stand. My colleagues from IRS and Treasury who are awesome, they came in a big group, and then there were also people from a different IRS building who also came through to express support. Die soort befondsing twis ontstaan wanneer die meerderheidsparty in die Huis van Verteenwoordigers bykomende maatreëls of wetsontwerpe las aan die goedkeuring van federale regeringsbefondsing. Sodoende word die party se gunsteling mosies goedgekeur saam met die befondsing. Indien die oppositie vaskop teen die maatreëls, kan befondsing van die regering se daaglikse funksies opgehou word in die proses. Vanjaar wou die Republikeine mediese dekking vir ongeveer 15 miljoen arm Amerikaners laat verstryk, terwyl die minderheidsparty, die Demokrate, dit wou verleng. Die brandpunt is beëindig toe 'n paar Demokrate saam met die Republikeine gestem het sonder om noemenswaardige toegifte te ontvang. Hierdie is opnuut 'n illustrasie van interne botsings tussen die ou garde in die Demokratiese party en meer progressiewe jonges wat die oorlopers gestrem het. Just as Republicans and Democrats are going to be fighting with each other to control the narrative of who won the shutdown, progressives and centrists in the Democratic Party are going to be fighting each other over the narrative of, was this a capitulation or was this good strategy? Daar is ongetwyfeld skade aangerig aan die Amerikaanse ekonomie in die proses. The services that the government provides are now 6 weeks essentially behind schedule, and some of that productivity might never get recovered. Obviously, some of the more direct impacts were, air traffic controllers, canceled flights, delayed flights. That will clean up relatively quickly. Met die befondsing goedgekeur, beloop die FSA se soewereine skuld bykans 650 biljoen rand in metrieke terme, oftewel meer as 100 keer Suid-Afrika se bruto binnelandse produk. Die bulletin gaan net hierna voort, bly by ons. R688 miljoen. Dit is die bedrag wat Google ingestem het om aan Suid-Afrikaanse mediamaatskappye te betaal, nadat die mededingingskommissie se media en digitale platform markondersoek voltooi is. Daar is bevind dat groot wêreldwye platforms wat Google, Microsoft, Meta, TikTok, X en KI maatskappye soos OpenAI insluit, platforms oorheers waar Suid-Afrikaners inligting bekom. Daar is ook bevind dat digitale platforms dikwels nuusinhoud wat deur nuusmedia-organisasies vervaardig is, gebruik sonder regverdige vergoeding aan die media-organisasies. Die verslag, wat na 24 maande voltooi en vrygestel is, het bevind dat dominante digitale platforms algoritmes en sakemodelle inspan en ook voordeel trek uit plaaslike nuusinhoud tot nadeel van Suid-Afrikaanse mediamaatskappye. Die verslag stel regstellings voor wat groot digitale platforms, insluitend Google en Meta,
onderneem het om dadelik te implementeer. The recommendations and remedies that we've agreed with the platforms is really to try find ways that the media can raise their revenue generation and improve how much revenue they get from digital news that they distribute through social media search and other avenues. Die Suid-Afrikaanse Nasionale Redakteursforum sê die verslag kan help om bestendigheid in die nuusmediabedryf te bewerkstellig. Journalists work hard to do the interviews and do that, and then these tech giant platforms just take the product and make money out of it. So it is a very pleasing development. Die SAIK het die verslag verwelkom. There is a huge issue with access to information, not just historically, but I think even more so now. There's a lot of information available, but that we're not accessing. So I think those are some of the issues that we as the SABC submitted to the Competition Commission in respect of this inquiry. Die Departement van Handel, Nywerheid en Mededinging het onderneem om saam met die Departement van Kommunikasie en die parlement te werk om te verseker dat die regstellings wat voorgestel is geïmplementeer word. Alle platforms sal ook voortaan digitale geletterdheidsinisiatiewe implementeer om onder meer die verspreiding van vals nuus te bekamp. Die minister van Finansies, Enoch Godongwana, sê een van die instellings wat hy sonder aarzeling sal sluit as deel van die bestuur van regeringsuitgawes is die Nasionale Finansiële Hulpskema vir Studente, NSFAS. Hy sê van sy kollegas in die kabinet verdedig egter die bestaan daarvan. Godongwana het by ontbytgeleentheid gepraat na gisteraand se mediumtermyn begroting beleidsverklaring. Godongwana sê verskeie lesse is geleer nadat lede van die regering van nasionale eenheid vanjaar koppe gestamp het oor die nasionale begroting en hoe om broodnodige inkomste te genereer. Hy sê lenings kon nie verhoog word nie, terwyl die verhoging van belasting ook nie 'n opsie was nie. Die minister sê die uitdagendste taak is om uitgawes te bestuur en dat daar instellings is wat hy glo onmiddellik gesluit moet word. I would close NSFAS with my eyes closed. Tomorrow, close it. Because what does NSFAS do? NSFAS is supposed to be taking money from the Department of Higher Education and transferring it to universities. You don't need that conduit. You just need to transfer money to universities, finish the university do the task. But we created some strange thing called NSFAS. Volgens Godongwana het vanjaar se mediumtermyn begrotingsraamwerk wat 'n verlaging van die inflasieteiken tot 3% voorstel, die steun van alle RNE-lede gehad. Hy sê hy was verbaas oor twee ander partye buite die RNE wat ook positief daarop gereageer het. Kom ons kyk nou na die markaanwysers soos kort gelede om 8:00. President Cyril Ramaphosa sê die G20 werkgroep vir rampgevaarvermindering het goed gedoen om die belangrikheid van beter klimaatsbestuur in die soeklig te plaas. Ramaphosa het die Nasionale Konstruksieberaad in Boksburg aan die Gautengse Oosrand geopen. Hy sê een van die langtermyndoelwitte van die G20-beraad is dat ontwikkelingsbanke en private entiteite by die klimaatkwessie betrokke raak. Has been at work, and through their work we have placed on the global agenda the need to ensure that infrastructure is built to withstand extreme weather events and that countries have the resources needed to rebuild in the wake of natural disasters. We're the first country that has addressed this issue of disaster recovery. We all know that many parts of our country are now prone to disaster damage. And what we've put on the global agenda, which is being broadly embraced and accepted, is that
we should not only focus on constructing infrastructure, facilities, we should also focus on what happens when there is damage and how we rebuild and how we get resources to rebuild and recover. Ons is net hierna terug met die sportnuus en ook die weer vir môre. SABC gasheer uitsaaier van die G20 SA 2025. Die Springbok-aanvrugter Rassie Erasmus het 11 veranderinge aan sy beginspan aangebring vir Saterdag se toetswedstryd teen Italië in Turyn. Die flank Siya Kolisi sal die span weer aanvoer. Daar is 'n 6-2 verdeling op die plaasvervangerbank met Grant Williams en Mani Libbok die enigste twee agterspelers. Die enigste spelers wat hulle plekke in die beginspan behou het, is die stut Boan Venter, Kolisi, die vleuel Kurtley Arendse en die heel agter Damian Willemse. Erasmus het ook nie veel aan die plaasvervangerbank getorring nie. Die losvoorspeler Kwagga Smit is ingesluit in die plek van Johan Grobbelaar wat op hakker gaan uitdraf. Weens Lodejagers se afwesigheid sal John Klein in sy eerste wedstryd sedert die Wêreldbeker eindstryd in 2023 in aksie wees. Hy en Franco Mostert is die slotpaar. Ben Jason Dixon gaan die nommer 7 trui oor die kop trek en Marco van Staden die nommer 8 trui. Die nuwe voorry is Venter, Grobbelaar en die jong Zachary Pothen. Agterlangs is Handrey Pollard weer terug op losskakel en vorm saam met Morney van der Berg die skakelpaar. Arendse en Edwil van der Merwe gaan op vleueldiens doen en Ethan Hooker en Caden Moody in die middelveld. Erasmus sê na 'n taai stryd teen Frankryk en 'n uitdagende reisskedule moet die jonger spelers kans kry. Soos jy deur die hele span gaan, is dit meer uit respek dat ons miskien nie van ons ouer manne kan verwag na Saterdag se fisiese hammering wat al twee spanne gevat het, dat hulle onmiddellik die volgende naweek weer dieselfde moet kan deliver. En natuurlik wil ons sê die jonger ouens of less cap ouens moet hierdie great Italiaanse span hier by die huis wat Australië gemaklik gewen het, met 'n klomp goeie toetsspelers in hulle span te probeer wen. Erasmus het bygevoeg dat Suid-Afrika die Italianers wat Australië verlede naweek pak gegee het, nie moet geringskat nie. Ek dink dit is seker die sterkste Italiaanse span, ek sal nie sê in die geskiedenis nie, maar in die laaste 2 jaar wat alle manne fiks is en almal op die regte tyd peak en goed speel. Obviously kom hulle van 'n baie goeie wen teen Australië af en ons natuurlik in Frankryk gespeel, so albei spanne sal weer eens daai emosionele hoogtepunt moet kan nie net bereik nie, maar hou en beter speel. Die Bokke het nog net 1 keer in 18 toetse teen Italië vasgeval. Hulle is steeds die oorweldigende gunsteling om nog 'n oorwinning op hulle toer te behaal en te wys waarom vriend en vyand meen hulle is die beste span ter wêreld. Dis waar die Afrikaanse redaksie moet haltroep. 'n Mooi aand verder. Totsiens. Goeienaand en welkom. Die weer is as volg. Wat vandag aan betref bewolkte toestande kom voor in die noordelike helfte van die land met enkel tot verspreide buie wat voorkom in Limpopo, streek oor Gauteng, Mpumalanga, KwaZulu-Natal asook in dele van die Oos-Kaap. Sterk tot matige wind kan ook verwag oor die kus en 'n fris wind in die binneland. As ons kyk na môre, enkele buie kom voor in die noordelike helfte asook KwaZulu-Natal met oggendmiskole wat voorkom in KwaZulu-Natal. Lig tot matige wind kom ook voor langs die kus. Daar is 'n weerwak uitgegeven vir vannag vir die Suid-Afrikaanse weerdiens vir hewige donderbuie en dit kom grootliks voor in Mpumalanga. So wees asseblief versigtig want dit kan lei tot kusvloede. Daar is ook 'n weerwak uitgegeven vir Weggolvelbrande en dit kom grootliks voor in Noord-Kaap asook in dele van die Wes-Kaap. Kom ons kyk na ons minimum en maksimum temperature vir Gauteng. 'n Warme dag kan verwag word met enkele buie. Pretoria en Bronkhortspruit se maksimum is 27 grade. Limpopo 'n warme dag kom ook voor. Messina se maksimum is 27 asook Mokopane. Mpumalanga
wyd verspreide buie wat verwag kan word. Anders is dit warm. Standaard ons minimum is 15 met 'n maks van 24. In KwaZulu-Natal 'n koel dag kom voor in hierdie provinsie. In die Oos-Kaap gedeeltelik bewolkte toestande, anders is warm. Graafrenet se maksimum is 36 grade. In die Wes-Kaap gedeeltelik bewolkte toestande, anders warm. Die kook styg tot 37 grade in Beaufort Wes, asook in Glen William. In Noord-Kaap, die kook styg tot 38 grade in Appington, so 'n warme dag kan verwag word in die provinsie. Terug na die binneland in die Vrystaat, verspreide buie kom voor, dit is ook warm. Dan laastens Noordwes 'n warme dag kom voor. Mahikeng se maks na 27 grade, Bloemhof en Tosca het 'n maks van 32. Dis en al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.